Goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes en hierdie week is ons by les 7 Onuitwisbare hoop. En ons les vir vandag vir Woensdag 10 Augustus is Die Vader se plan vir ons. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 5. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort. Dierige Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Ek lees weer. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Ons wil bid toe Gees van God dat U ons asseblief insig sal gee dat ons die Vader se plan vir ons lewens kan insien en daarbij kan bly. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeie môre. Baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Woensdag 10 Augustus, die Vader se plan vir ons. Nou almal soek na hoop, maar hoe gemaak om dit in die hande te kry? Vir sommige is hoop die glimlag van 'n vriend se gesig, vir ander iets wat langsaamer hand bekom word soos finansiële sekerheid of 'n stabiele huwelik. Waaruit put jy normaalweg hoop en lewensmoed? Die profet Jeremia skryf oor mense wat vanwe ballenskap alle hoop verloor het. Ons lees in Psalm 137 vers 1 waar dit so mooi verwoord wat sê by die riviere van Babel daar het ons gesit en ons trane het gevloei as ons aan Sion dink. Die volk was gebroken geweest. Tog kom Jeremia en hy gee vir die volk aantal redes hoekom dit nie nodig was om wanhoopig te word nie. Watter redes tot hoop is daar volgens Jeremia? Hoofstuk 29 vers 1 tot 10. En ek lees vanaf vers 4. So sê die Here van die leerskaare, die God van Israel, aan al die ballinge wat ek uit Jerusalem na Babel en ballandskap weggevoer het: Bou huise en bewoon en plantuie aan en eet die vrugte daarvan. Neem vroue en verwek seuns en dogters en neem vroue vir julle seuns en gee julle dogters aan mans, dat hulle seuns en dogters baar en vermenigvuldig daar en moenie verminder nie. En soek die vrede van die stad waarheen ek julle in ballingskap weggevoer het en bid daarvoor tot die Here want in die vrede daarvan sal julle vrede hê want so spreek die Here van die leerskare die God van Israel laat julle profete en julle waarsêers wat onder julle is julle nie bedrieg nie en luister nie na julle drome vir wie julle laat droom nie want hulle profeteer vir julle vals in my naam ek het hulle nie gestuur nie spreek die Here want so sê die Here As eers 70 jaar vir voor Babel verby is, sal ek op julle ag gee en aan julle my goeie woord vervul om julle na hierdie plek terug te bring. So die vraag weer, wat redes op hoop is daar volgens Jeremia hoofstuk 29 vers 1 tot 10? Nou hierin sien ons drie belangrike redes vir hoop. En die eerste rede, rede om nie wanhoopig te wees nie, is die feit dat dit wat met hulle gebeur nie toevallig is nie. Dat hulle nie toevallig lê nie. Dis nie 'n on, onvoorspelbare boosheid nie. Want die Here self praat van al die ballinge wat ek het Jerusalem en Ballanskap na 'n uh, Bablo toe weggevoer het, Jeremia 29:4. Souwel dit lyk like of die bose hulle vasgepen het, het Juda deurgaans in God se hand gebly. En dan tweedens, die feit dat God se wil te midde van Juda se teenswoerige omstandighede steeds kan geskied. Ons lees Jeremia 27:7: "Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad want sy belange is ook hele belange." Lees ons in die Nuwe Afrikaanse Bybel. En 'n derde rede om nie wanhoopig te wees nie, is dat die Here op 'n bepaalde tyd hulle ballingskap tot 'n einde gaan bring. Ons lees in vers 10: So sê die Here, "Oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem en dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem terug te bring." Die Here verduidelik aan hulle dat hy in beheer is. Hy in beheer was van Juda se verlede, in beheer is van hulle huidige omstandighede en dat hy ook beheer in beheer is van hulle toekomstige omstandighede. Daarna draai hy 'n tederlike sorg wat hy vir sy volk het op 'n pragtige wyse aan hulle oor. En ons lees dit in Jeremia 9:11 tot 14 en die vraag aan die einde van die dag vra dat ons dit lees en dan vra die vraag. Hulle sê vervang vervang telkens die woord Here met jou eie naam, asof God hierdie belofte direk aan jou maak. Pas ook hierdie beloftes op jou eie uitdagings en probleme toe. So vervang telkens die woord jyle in hierdie Jeremia 29 vers 11 tot 14 wat ons nou gaan lees met jou eie naam asof God hierdie belofte direk aan jou gemaak het. So ek gaan lees Jeremia 29 vers 11 tot 14. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande jyle koester spreek die Here. Gedagtes van vrede nie van onheil nie om jyle 'n hoopvolle toekoms te gee. Dan sal jy my aanroep en nie gaan en tot my bid en ek sal na julle luister en julle sal my soek en vind as julle na my vra met hele julle hart en ek sal my dier julle laat vind spreek die Here en julle lot verander en julle versamel uit al die nasies en uit al die plekke waarın ek julle bedryf verdryf het spreek die Here en ek sal julle terugbring na die plekke waarvan ek julle in ballingskap weggevoer het jy so, gaan lees hierdie gerus weer en elke keer waar daar hele is sit dan jou naam daarin ek wil graag afsluit met Jesaja 49 vers 15 en 16 kan 'n vrou haar suigeling vergeet dat sy haar nie ontferm hoor die seun van haar skoot nie of skoon hulle sou vergeet nogtans sal ek jou nie vergeet nie kyk agtig jou in die hand ball ons gegraveer. Jou mure is gedurig voor my. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie versekering dat U ons nooit sal vergeet nie. Hemelse Vader dat U altyd die beste vir ons beplan. Dat ons toekoms in U hande is. En ons kan terugkyk en kan sien, Here, hoe U ons reeds in die verlede deurgedra het. Sodat ons vandag hoop in U kan hê. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Daarsei, dankie dat julle weer saam met ons ingeskakel het vir ons bespreking van ons les. Tot volgende keer. God se rykese seën.